Hallo julle. Hallo daar. Ons het die afgelope paar weke, die kere wanneer ons dan 'n onderwerp hanteer het, was dit nogal swaar onderwerpe gewees. En ons het gedink dat 'n mens dalk so bietjie 'n ligter aanslag moet hê, maar wat ook tog op 'n manier aanhaak by dit wat ons gepraat het. Ons het die retreat gehad oor die rouproses, wat regtig 'n diep proses is. Ons het gepraat van dit wat ons maak wie ons is. En wat ons nie is nie. En wat ons nie is nie. So dit het ons aangeraak. Maar dit het ons laat dink oor wat is die dinge wanneer ons nie meer daar is nie, wat mense van ons gaan onthou, en wat is dalk die dinge wat ons graag sal wil hê mense moet ons aan onthou. Ja. As ons kan voorskryf, want ek dink nie jy of kan ons moet so lewe dat dit is wat ja. ons aan onthou. Ja, ek dink nie jy kan nou met voorskrifte kom nie. Ja, dit is interessant. Dis nogal ook iets wat 'n mens nie altyd weet is hoe ander mense jou beleef nie. Ja. Ek dink dit kan nogal 'n gesprek op sy eie wees. Miskien nie. Miskien eerder nie. Dalk vind ons uit. Ja. Ja, maar en ek dink ook net daai klein unieke goedjies wat mense wat net regtig naby aan jou geleef het sal weet van of sal onthou, terugdink aan. Dikwels met heimwee eintlik. En dit is vreemd, dit is half vreemde dinge. Ja, dis iets wat nie algemeen is nie. Ja, dit is eienaardighede. Ek het gehoor van iemand wat na kerk in die middag, wanneer hy 'n middagslaapie gevat het, het hy met sy hele pak het hy in die bed geklim en 'n middagslaapie gevat. Is nou nie iets wat ek nou die gemaklikste middagslaapie. Ja, maar sulke dinge, dis sulke eienaardighede. Ja. Is daar iets wat jy sou wens wat mense jou aan moet onthou? Nou spring jy net op my. Ja, ek dink 'n mens wil graag, ek weet nie of ek wil onthou word noodwendig nie, maar ek wil graag 'n positiewe uitwerking op mense hê. Ek wil nie hê dat mense my negatief beleef nie. Ek dink dit sal vir my nogal, as ek sal nie daarvan weet nie, maar dat mense agterna sal sê, ek mis haar, want dit haar energie, haar teenwoordigheid het iets goeds bygedra tot my lewe. Wat dit ook al is. Ek dink ek sal wel onthou word vir my kreatiwiteit. Ek dink altyd aan my ma en haar eienaardighede. Haar Ierse afkoms was vir haar baie belangrik. En sy so half op die kant het sy haarself Gallies begin leer. Want sy was van plan om Ierland toe te gaan en dan wil sy darm so 'n bietjie van dit kon praat. En my ouma, ook van die Ierse kant af, wat so verskriklik lief vir groen was. En ek onthou haar kombuis met die vreeslike groen muur. Met die ou koolstoof teen swart koolstoof teen hierdie absolute grasgroen Ierse muur. Ierse St Patrick muur. En is daai ouma wat wanneer daar gaste gekom het, het sy die kos gemaak, en wanneer die gaste om die tafel gesit het, het sy in die kombuis geëet. Ja, sy sê, ek weet nie of dit so is nie, maar sy het gesê in hulle tradisie eet die gasvrou of die huisvrou die saam nie. Want sy in die kombuis by haar klein tafeltjie gesit en eet. So dis sulke dinge. Maar ja, maar ek dink in terme van net klein goedjies wat mense naby mense dalk sal onthou. Ek dink in terme van jou, as mens dink aan iets soos George eet altyd sy pap of sy pudding of enige iets wat vir hom baie lekker is met 'n teelepel. Nie 'n groot, hy eet darm sop met 'n groot lepel. Maar enigiets anders eet hy met 'n teelepel, want hy sê hy wil hê dit moet so lank as moontlik hou. Ja, ek rek dit. Ja, hy rek dit met die teelepel. So ek kies ook die kleinste teelepel. Ja, die kleinste teelepel. Dis nogal 'n bietjie van 'n eienaardigheid. By my in terme van kos is daar nie baie dinge nie behalwe dat ek van kleins af nie jelly kan sluk nie. Ek kan letterlik nie dit laat afgaan nie. So dis nie iets wat ek probeer eet nie. Ek kan dit nie sluk nie. Maar iets wat ek dink wat ons altyd oor sal praat, oor jou, is as een van ons sou siek word nadat jy dan nou nie meer daar is nie, dan sou ons gesê het Matilda sou nou 'n natuurlike produk voorgestel het. Ja, soos my kinders sê, ma voer mens mos blare. Ja, so 'n baie sterk wat is die vroulik van 'n druid? Ek dink is maar 'n heks. Gaan ek onthou word as 'n heks? Nee, maar Nee, maar iemand ek wat dink- met sou die sê, natuurlike prosesse. Ja, wat glo in die krag van die natuur. Ja. Ja, ek sal daarvoor graag onthou wil word. Ek sal graag meer daarvan wou doen. En maak. vir 'n baie sterk aanvoeling vir die natuur. Oor die algemeen. Ja. En dat daar vir die natuur gesorg moet word. Dit lê baie, baie sterk by jou. So ons sal sê, jong, miskien moet ons hierdie boom se tak afsny, maar ouma sou nou gesê het nee. Jy kan nie nou hierdie boom se tak. Is dit regtig nodig? Is dit nodig? Is dit nodig om daai boom seer te maak? Ja. Ja. Ek dink by jou is dit baie, het dit baie te doen met jou liefdes, jou liefde vir woorde, jou manier met woorde, en jou nuuskierigheid. Ek dink dit is iets wat mens baie sal onthou van George het soveel geweet van die Tweede Wêreldoorlog en daai tipe van ding, wye belangstellingsveld, wye toepassings. En ek dink daai veelsidigheid het baie keer sy eie nadele, omdat 'n mens so baie dinge kan doen. Maar ek meen dit eintlik wys dit vir my so mooi daarin dat jy is baie lief om te sit en te skryf. Maar dis vir jou die heel lekkerste om in jou oorpak te sit en skryf. Ja, dis die Jou gemak. overall. Dis vir my so gemaklik. So jy kan op 'n Sondag jou overall aantrek en dan weet ek George gaan vandag skryf. Hy gaan nie werk. Ek's 'n woordsmid. 'n Woordsmid. Ja, in sy blou overall. Ja, dit voel net vir my as ek dit aantrek, dan is ek gemaklik en dan kan ek die ding hanteer. Ja. Oeps. Oepsie. Dan skop hy amper die Ja. Amper die emmer, so jy Nee. Ja. Nee, ek het nou gedink wat is die goeders wat ek nou doen wat vreemd is. Maar ek dink iets wat ek byna, ek sal nie sê kompulsief doen nie, maar dit doen dit eintlik maar van kleins af, is om goeders te tel. Ja, ja. Om as ek loop tussen ons huis en die groot huis, dan sal ek die tree tel. Al weet ek hoeveel tree dit is. Ja. Ek weet presies hoeveel van my tree is dit. Maar ek sal myself kry dat ek nou weer by nommer 95, my 95, sê ek, o ja, dis min of meer waar 95 is. Of ek weet presies hoeveel teëls is daar in ons badkamer. En dan sal ek my kop sal somme daarmee maak. Ek sal lê en dink, okay, as dit is so groot 'n teel omtrent, en dan sal ek lê en uitwerk wat sal daar nou die dimensies van die badkamer wees. Wat is die hoogte van die dak en die Nou vertel jy my. Matilda is ook 'n persoon, as ek dorp toe gaan en sy gee my 'n lysie vir kruideniers en ek sê vir haar, het jy idee hoeveel dit min of meer gaan uitwerk? Dan vat sy daardie lysie so en sy gaan hom deur en uit haar kop uit skryf sy pryse langs elkeen van daai items neer. En wanneer ek moet betaal, R10 uit, hoogstens R20. Maar sy weet presies wat is die prys van 'n ding, sy onthou dit. So syfers is beslis. Ja, ek is lief vir syfers. Ek was van kleins af lief vir syfers. Is lief vir somme. Ja. So kom ek stel dit so, ons gaan jou beslis nie vergeet nie. Julle gaan wel weet hoeveel teëls is in daai badkamer. Ek sal net vir ChatGPT sê my oorlede vroutjie sou dit nou vir ons uitgewerk het, maar kan jy ons nou Dis reg. Vervang my maar. Behoort maklik genoeg te wees teen daai tyd. Ja. Maar ja, ag, daar was eintlik sulke mooi dinge wat 'n mens kan onthou van mense. En ek dink dit sal lekker wees om ook van julle te hoor. Ja. Baie lekker om met julle te gesels. Ons doen dit volgende week weer. Mooi bly. Tata.